Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 226 of the Afrikaans Quran. And as we are going through the Afrikaans Quran, die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. So ons is besig nou met op episode number 226, hoofstuk nommer 13, die donderstorm, Surah 13, Surah Ar-Ra'd. Ons is besig nou met afdeling 5 van hoofstuk nommer 13, en dit is die donderstorm. Die teestanders sal val. En voorwaar, boodskappers voor u is ook bespot, maar ek het aan die ongelowiges uitstel verleen, en daarna het ek hulle oorweldig. Hoe vreeslik was my straf toe nie. Wie anders as hy is dit wat een elke siel toeken wat die verdien het? Laat ons weer lees, jammer. Wie anders as hy is dit wat aan elke siel toeken wat dit verdien het? En tog skryf hulle deelgenote aan Allah toe, sê, gee hulle name. Kan julle hom iets vertel waarvan hy nie weet nie? Of is julle gesprekke so sinloos dat dit aan hom verduidelik moet word? Nee, maar die planne van die ongelowiges is vir hulle aanloklik gemaak, en van die ware weg word hulle teruggehou. En hy vir wie Allah laat dwaal, sal geen helper vind nie. Daar is, jy sien, dwaal van wat? Dwaal van die Sirat al-Mustaqim. Mense, onthou, God is over there, Allah is over there, right? En dit is die regte pad, die Sirat al-Mustaqim, right? Maar die duiwel wil nie hê ons moet gaan by God nie, by die Sirat al-Mustaqim. So die duiwel sê moet gaan links en regs en so aan, en die pad van die duiwel is direk opposite van die pad van God, en dit is die pad van die duiwel hier. Right, die Sirat al-Mustaqim gaan na God toe, reg? Nou wat is die GPS van die Sirat al-Mustaqim? Hoe kan ons kom na God toe? Deur die Quran en Sunnah. So obtain your copy of the Quran today, please. The Quran is the GPS, how you're going to find your way back to your creator, mense, please. Daar is vir hulle 'n straf in hierdie lewe, maar die straf van die hiernamaals is gewis swaarder. En hulle het geen verdediger teen Allah nie. Die hemel wat beloof word aan hulle wat bewus is van Allah, kan vergelyk word met 'n oord waardeur riviere vloei. Dit hou nooit op om vrugte voort te bring nie, en die oorvloed daarvan duur vir ewig. En die einde van die ongelowiges is die vuur. En hulle aan wie ons die boek, watter boek? Die Koran. En hulle aan wie ons die boek, die Koran geskenk het, verheug hulle in ons openbaringe, maar sommige van hul bondgenote ontken 'n deel daarvan. Sê, ek is beveel om Allah alleen te dien en niks met hom te vereenselwig nie. Ek roep julle na hom en tot hom is my terugkeer. En so het ons dit geopenbaar, 'n ware oordeel in Arabies. En as u, nadat u kennis ontvang het, hulle bose wense volg, sal u teen Allah geen bewaker of verdediger vind nie. Okay, dit is die einde van daardie. Ons na 226, 227. Join me in the next episode, which is episode number 227, which will then bring us to the einde van hierdie hoofstuk, which is episode number hoofstuk 13. Stay well, look after yourself. Alhamdulillah.